een wonder. Het jy al gewonder of gedink daar wat die dag is die belangrijkste in die mense lewe? Is dit nou mense geboortedag? Natuurlijk is mense geboortedag gewoon in jy verjaar, maar is belangrijk. Want as jy nooit geboore is, was jy ons nog nooit in die net. Die geboore is die deel geraak van een familie, een kleinere familie. Of is dit die mense doopdag? Die dag toe jy nog gedoop is, jy ons deel geraak van een groote familie, net. Die Heer is een kerk, sy familie, en doop dat mens ons altyd denk aan Godse genade. Allemaal vir ons het genade nodig, net. Of, het hy ons ook kan sê, die belangrijkste dag is die dag toe die skool is laat. Of wanneer ek uit matriek het gaan, ek kan net nie wacht vir daai dag nie. Het jy al so gevoel, want ek begin nie kom, Peter, ek is moeg. As betek ons wat sê, die beste dag van my leven is my trouwdag. Want dit gaan natuurlijk my hele leven verander. Dan is daar ouwens wat sê, die beste dag van my, of die belangrijkste dag in my leven is die dag van my doodgaan. Want wat gaan die mense die dag sê op my begrafnis? Nou weet jy, al die dag is belangrijk. Nou weet jy, die belangrijkste dag is natuurlijk vandag. En daarom is die Bybel baie duidelijk, hy sê, ons moet elke geleentheid moet ons gebruik. Letterlijk staan dan Efesiërs, kom ek lees vir jou. Efesiërs staan daar, maak die beste gebruik met elke gemeente. Toe weer die dag toe jy gebore is, toe was jy nog een beetje klein, en die mense het gewoon gehaal oor jou, en ek dink daar is mense wat sê, maar hy kyk het handje en het voetje, en die mense het gewonder wat gaan vir die mens word. Maar gelukkig het jy daar geblei nie, want jy het ons gegroei, jy is ons nie meer die babetje, wat daar gelee het, en met niks vir jouself kon doen nie. So dat kun jy self saam sing, ek het gegroei, ek kan een klomp dinge doen, my handjes is nie so klein nie, en my voet is ook nie meer so klein nie. Ek kan gerust vir jou pa en ma gaan vraag, as hulle nou nie hier is nie, hoe hulle jou huis moet veilig maak. Ons noem het kind veilig, want daar kom een stadium die jy groot genoeg raak, dat jy kruip en sy op en dan alles vat. En ek wil betek van dat goed is in my mond sit. Maar ek sê nie vandag nie so, jy het ons gegroei. Ek het ons twee gedeeltes lees, wat praat oor dat ek moet groei, en nie een babietje blij nie. Nou goed, ek lees vir ons een gedeelte uit Matteus 10 en Kolossense 3. Matteus 10, daar lees ek nie twee verse. Daar sê Jesus ja, hy wil nie sy kruis dra aan my volg nie, is nie werk om aan my te behoor nie. En dan vers 39 sê hy, wat sy leven wil behou, sal het verloor. En hy wat sy leven te wille vir my verloor, sal het vind. En dan die bekende gedeelte vir ons in die gemeente is Kolossense 3. Ek lees dan vanaf vers 9. Vers 9 begin met die woorde, jy het met die ou sondige mens in sy gewoontes gebreek. Jy leef nou die lewe van die nuwe mens, wat alle mense genewe word aan die deel van sy skepper, door die volle kennis van God. Hier is dit nie van belang, of iemand Griek of Jood is, besnijf nie bestrein nie, maar is talig, of is kaaf, slaaf of vry is nie. Jesus Christus is alles en in allemaal. En dan kom hier baie mooie stikkie wat by sê. Hy sê, jylle, dit is ons, sê uitverkore, volk van God, wat hy baie lief het. Jy is iemand vir wie die Heere baie lief het. Nou die versie kie uit Matteus uit, wat ek vir jou daar op die bord gooi, of op die skerm gooi, in die boodskap Bybel uit, wat hom so mooi sê. Jy gaan mooi saam met my kyk. Iemand wat sy leven nie moeite werk probeer maak, die heel tyd achter mense aan te hardloop, sal achterkom dat in die ware leven heel te man misloop, wie echte bereid is om aardse opofferings te maak, omdat hy my door alles lief het, sal ontdek, wat het alles beteken om werkelijk te leven. Wat sien ons daar? As jy so bietjie mooi kyk, ons sien dat een leven wat moeite werk is, is nie altyd om ander mense te probeer tevrede stel. Ons praat van people pleasers, ne? Een leven wat die moeite werk is, is om Jesus Christus voor alles lief te hee. En dan kom ek stikkie daar wat ek vir jou in vers gesit het, dan gaan jy ontdek wat het beteken om rechtig te kan lewe. Hier, vir oogend hier die ander kant, die so by die negie diens, was in ons belijnis van geloof aflegging. Wil jy ook hier staan in my klas, en ons 8 van hulle, die heel eerste versie wat ek vir hulle gevraad om te leer. Nie van die baie versies gevra om te leer. Ek denk, ek het in totaal van die 5 versies gevra. Die eerste ene was uit Johannes 1 vers 12, wat hierdie woorde het. Allemaal wat hy aangeneem het, wat hy op gloe, het hy die recht gegeef om kinders van God te word.
het ons om gedaan. Ek sê, allemaal is ek, jy, die Jesus aanneem, vat wat hy vir my gee, so kan hom glo, dat sê vir my, ek is sy kind. So as jy glo, as jy Jesus aangeneem het, dan sê die Bybel, ek kan verseker weet, is die Here sy kind. Maar wie dis begin? Dis kan gesê, dit is soos 'n geboorte. Dit mag nie daar bly nie, jy moet groei, jy moet ontwikkel. Wie hieroor is die Bybel baie duidelik? Die Bybel sê, Jesus sê, nie allemaal wat my sê, Here, Here is aan die koninkryk van God aangaan nie. En net hy kan die wil doen, my Vader wat in die hemel is. So die Here wil nie, ek wil doen, dit wat hy vra. En wie verduidelik het? Hy verduidelik dit in die hand van twee huise. Hy sê, ek kan of my huisie op die sand bou, of ek kan my huisie op die rots bou. Mense wat hulle huisie op die sand gebou het, is mense wat baie van die Here gehoor het, kerk te kom, maar het nie gedoen wat Jesus sê nie. So die storms kom, toe val hulle huisie, plat. Maar hy sê, jy kan jou huisie op jou rots gebou. Dis mense wat kerk te kom, Bybel lees, die selsieklas toe gaan, maar wat ook doen, dit wat die Here vra. Maar ek is baie seker daarvan, jy wil ons eerder en dat jou huis moet blij staan. Dus Jacobus wat ook gesê, Jacobus, dis nou Jesus se boetie, hy het gesê, dat een mens moet nie net sê groen nie, ek moet ook gaan doen wat die Here sê. En ons skrifgedeelte sê ook iets anders, hy sê vir ons, hy wat die sy kruis dra nie, en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. En wat sê Jesus vir ons, hy sê, as ek sê dat ek, vir hom lief is, as ek hom ken, dan wil hy drie dingetjies, hy sê, ek moet my kruis dra, ek moet hom volg, en hom boer, alles lief hê. Een kruisdraad, jy sien daar, kruisdraad, mense het van Jesus' tyd geweet wat dit beteken, iemand het kruis gedra, is op die aan gekruisig, het nooit weer lewendig teruggekom. So wat wil Jesus sê, as ek van kies, dan besluit ek, dis die pad wat ek gaan loop, en dit kan iets van my vraag. Die tweede ding wat hy sê is, my volg, nou sien ek het dis al kies gesê, Jesus sê nie, ek moet hom naap nie. As ek moet die naap, dan moes ek ons ook daar rokkleren aangetrek, wat Jesus aangaat, het sandale gedraad, dat ek was, kan ek nie geld om die sak gaan nie, dat ek daar gister aan bed, ek aan geslaap, en Jesus was gesê, ek nie slaapplek gaat nie, nee. Dis wat Jesus sê, en Jesus sê, ek moet vol volg. En al gaan vir my, ken jy dit, volle leader of sand en sê? Hoe werk het? Ek werk ons so, sand en sê, vat nie nees, dan vat ons van ons nees, nee. Ok, goed, jy sê, dit is om met my sand te speel. Goed, die gang. Samen sê, vat die oor. Samen sê, vat die neus. Vat die mond. Het in die mond gevat. Samen dit, jy moest nie gesê. Nee, so jy is uit. Die gedachte is, dat ek moet luister, en dat ek moet doen, nee. As ons sê, ons volg vir Jesus, en is het, ek luister, en ek doen wat hy sê. En dan, dat ek om boer, alles sal lief het. Dat die manier wat ek leef, vir allemaal sal wees, dat ek lief is vir die Here. Wie hulle sê, in die eerste kerk aan handeling, of die kerk aan handeling, baie gewild was, mense van baie graag kerk, om anders is so by ons. En hoe kom? Handelingen 2 sê vir ons, daai mense het nie net gehoor van die Here. Hulle het begin vir mekaar omgee. Hulle was mense wat die Bybel gereeld gelees het, moeite gemaakt om by mekaar uit te kom. En as daar iemand was wat swaar gekry het, dat hulle vir daardie persoon gejaag. Met ander woorde, hierdie mense het nie net gesê hulle glo en hy is toe gegaan. Ek gaan leef asof dit geen verskil gemaakt het. Nee, wie hulle het gaan leef soos mense wat vir Jesus ontmoet het, hulle anders die mekaar opgetree, en hulle was anders die met ander mense, hulle het moeite gemaakt om die Bybel te lees en daar volgens te leef. Hierdie iemand het gesê, wanneer die Heer in my leven kom, is dit asof ek die deur van my leven oopgemaak het, so dat Jesus dat het inslaat. Dus donker by die kant, my leven was ook donker, maar wanneer die Heer Jesus in my leven kom, dan maak hy, dit wat donker was, kom maak hy helder en ek kom maak hy baie mooi. Ek het iets gelees, van die Amerikaanse dominee. Hy het gekom en hy het bietjie met 'n predikant in Suid-Afrika gesels, en hulle was in die kerk.
In die kerk was daar toe ook so'n kerk kanselkleed. En op die kanselkleed het gestaan, Jesus is Here. Maar wie omdat hy Engels is, het hy gelees, Jesus is hier. Jesus is hier. Wie, dit is wat voor ons kerk ook sê. Voor ons kerk staan, hier is Christus, alles en allemaal. En daarmee sê ons, hier is Christus die heel belangrijkste in my leven. As ek vir die Here lief is, dan wil die Here ons ook die heel, heel belangrijkste wees in my leven, wil ek baie graag, ek moet vir hom dien. Kom ons staan, gus een paar gingies onthoud. Ek wil gauw vir julle net vertel van een liedje. Ek het op een stadium het ek soos ek gekyk, ek soos vliek wat baie lang terug was, en hy sluit af met die liedje, I want to follow him, wherever he may go, because I love him. My vraag is nie, as jy die rechte van Jesus lief is, wil die Heere met my kruis dra, vir hom volg, roboe, alles lief het. Nou, ek het iets moois gelees wat ek van my wil deel. Dit is een, kom uit die liedje uit. Dit is een liedje wat sê, mag jy dans. En die liedje, sy woorde is, jy kan saam met hakke, mag jy nooit jou sin van verwondering verloor nie. Mag jy altyd genoeg hê om te eet. Mag jy altyd daar die honger behou. Mag jy nooit een asemtuig as van selfsprekend ervaar nie. Van God gee, dat die liefde jy nooit met die handen achterlaat nie. Mag jy steeds klein voel, want die naans die groot is jou aanstaan. Mag daar een die, mag een die oor gaan, wat daar aan die toeslaan. Mag jy geloof een stevige kans gee. En wanneer jy die keus het om te sit of te dans, mag jy dans. Mag jy nooit die berge op die horizon vrees nie. Mag jy nooit die weg van die minste weerstand volg nie. Mag jy weet om te leef beteken om soms te waag. Maar dit is die moeite werk. Mag jy weet om lief te hê, kan soms moeilijk wees. Maar dit geen betekenis in jou leven. Maar God gee dat jy nooit verbitterd sal raak nie, of vergifnis sal uitleef. Maar God gee dat wanneer jy moet opgee, jy twee keer sal dink. Mag jy die hemel doe jou meer as net van die gekyk gee. En wanneer jy die keus het om te sit of te dans, hoop ek die dans. En ek vraag dit in Jesus' wonderlijke naam. Wonder of jy kan sê, soos die volgende preekje is. Om vir die Heere te sê, Heere, hier is my hande, hier is my voete, hier is die potterbakke, en ek is die klei. Vooral vir my, soos wat ek wil hê, ek moet wees. Ek kom gaan vir julle nie, my reed, ek het gevraag, gaan vir my leiding met geen kans oor ek gaan. Maar Kiel, you've got to get moving, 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 now. En ek dink, dit is wat die Heere wil eerst moet doen. Ons moet groei, ons moet dinge doen so wat ek van ons vraag. En dit beteken dat ek my kruis sal dra, dat ek ons sal volg, en dat ek om toe waar is, sal ek doen.